Goeiedag aan almal en baie welkom by ons tweede Pinkster geleentheid op Maandag 25 Mei 2020. Tydens gisterse geleentheid, ons eerste Pinkster geleentheid, het ons die vraag gevra. Die vraag is, hoe leef ons in hierdie tye? Tye waar ons aan soveel onbekende omstandighede blootgestel word. En juist dan die vraag van gelowiges in daardie tyd, wat in Handelinge 2 vers 37, wat ons gister gelees het, gekom het in tye waar die Heilige Gees uitgestort het, maar hulle nie lekker seker was wat om te doen nie, en die vraag gevra het, wat moet ons nou doen? In die Pinksterreeks volg ons die verhale van die eerste gelowiges, en julle kan hulle weer daar op die skerm sien, wat ons gister gesê het, ons gaan die verhale volg van die gelowiges in Jerusalem vandag, die eerste gelowiges in Antiochië, die eerste gelowiges in Filippi, die eerste gelowiges in Rome, en dan gaan ons op die einde weer terugkeer na ons gemeenskap hier in Stellenberg. Wat leer hierdie verhale vir ons? Van hoe die Heilige Gees, hulle die Heilige Gees beleef het, hulle die Heilige Gees ervaar het, en hoe die Heilige Gees juis hierdie geloofsgemeenskappe gehelp het om prakties te kan leef. Alhoewel ons aan dieselfde pandemie en omstandighede uitgelewer word, verskil dit hoe ons dit beleef. En nie alles wat ons nou voel of beleef het, waarskynlikheid direk met die pandemie te doen nie, dit het ook te doen met 'n plek, miskien waar jy tans in jou lewe is. So van dit deels daarmee te doen, van dit indirek daarmee te doen, van dit direk daarmee te doen. Maar soos wat ons gister gesê het, wil ek weer tyd gee. Wat is die dinge wat jy in hierdie tyd van bewus is? Wat is die emosies wat in hierdie tyd in jou leef? Gedagtes en perspektiewe. En wanneer ons nou saam gaan bid, wil ek vra dat jy bewus sal raak hoe die Heilige Gees juis deur die dinge wat jy bid, dink en ervaar in hierdie tyd, in hierdie tye en omstandighede by jou is en met jou praat. En as deel van hierdie gebed gaan ek 'n stuk musiek speel, waarin die volgende woorde oor en oor herhaal. Domine da pacem, wat beteken, Here, gee my vrede. Wat is nou eintlik die werklikheid, Here? Is dit die gereelde nuusbulletins met inligting oor die stand van infeksies en die sterftesyfers en die ekonomiese indekse wat ons sakke in ons bestaan raak? Waarin, Here, lê die werklikheid vandag? Diep in my weet ek natuurlik dat ek net die antwoord sal weet wanneer ek u gedagtes bedink en so na die wêreld kyk. Hierdie Here sien, Here, deur u oë vandag. En daarom bid ek, Here, maak my immuun vir die aanslag van 'n skynwerklikheid. En laat u waarheid, soos die Heilige Gees dit in my hede spreek, my hart verlig. Want alleen in u lig, Here, sien ons die lig. Amen. Onthou van ons dat saam met hierdie Pinksterreeks daar ook 'n kinder- en 'n jeugpinksterdienste aangebied word, wat julle ook op Stellenberg se webblad sal kry. Maar jy kan die webblad ook besoek en daar sal artikels en video's wees oor die gedeeltes wat ons elke dag behandel, en daarom die webblad artikels of video's oor die eerste gelowiges in Jerusalem, vir die mense wat meer wil lees of meer daarvan wil weet. Dan kan julle ook ons webblad besoek vir alle ander inligting waar julle ook kan deelneem in hulpverlening en nood of bydraes daarvoor kan gee. Heel aan die einde van die diens sal daar ook 'n gedeeltetjie wees van ons projek Samaritaan, waar ons probeer om uit te reik na mense in ons gemeenskap wat dit nodig het. Ons teksgedeelte kom vandag uit Handelinge 2 vers 41 tot 47. En julle kan reeds daarin blaai. Die tema is, ek glo aan 'n gemeenskap van heiliges. Dis iets wat gelowiges lank terug bely het. Dis een van die eerste
letterlik dokumente wat gelowiges lank eintlik dan voor die bestaan van die Bybel opgestel het. En ons ken dit as die geloofsbelijdenis van Nicea. En terwyl julle so na die teksgedeelte blaai, wil ek hê dat julle ook na die volgende prent op die skerm kyk. Dit is 'n foto van 'n Lutherse kerk in 'n dorpie met die naam van Fürstenfeldbruck, dis in Duitsland. Ons eie gemeente het 'n baie lang verbintenis, juis met hierdie gemeente. En ons skryf toe vir hulle en vra toe vir hulle, hoe gaan dit daar by julle? Stuur vir ons 'n foto van hoe dit daar by julle lyk en wat daar by julle gebeur. En hulle stuur toe die volgende foto. En op die foto sal julle eerstens die leë kerk sien, soos wat ons kerke ook leeg is en die deure wat toe is. Maar buite het hulle so 'n banier gehang en in Duits geskryf en ek vertaal dit. Ek lewe en julle sal ook lewe. Daarom ons tema vandag. Wat beteken dit om te kan sê, ek glo aan 'n gemeenskap van die heiliges? Dit beteken eintlik dat ons verbintenisse met mekaar verskriklik belangrik is en dat deur ons verbintenisse met mekaar die Heilige Gees op 'n baie besondere manier in ons werk en deur ons werk en nie net vir ons nie, maar vir ander mense help om in die onbekende in te lei en om sin daarin te kan kry. Kom ons lees die gedeelte saam. Onthou, gister het ons gekom by Handelinge 2 vers 37, waar daar gestaan, by die aanhoor hiervan, dis na Petrus se toespraak, was die gelowiges baie diep geraak, en hulle het gevra, wat moet ons doen? En dan volg hierdie gedeelte. Die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop, en omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. En dan sê die opskrif die eerste gemeente. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en hulle het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel bymekaar gekom, né? Interessant, by die tempel, nie in 'n kerk nie. Dan van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou, wat dan die nagmaal is. Hulle kos met blydskap en alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind. En die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Ek vermoed dat wanneer ons altyd by hierdie gedeelte kom in Handelinge 2, ons dink aan hierdie eerste geloofsgemeenskap as die eerste Christengemeente wat ontstaan het en dat dit vir ons 'n perfekte voorbeeld is van hoe die autentieke kerk moet lyk waarna ons moet probeer terugkeer. Ek wil so 'n bietjie 'n ander prentjie daarop gee. Ons keer nooit terug na hoe 'n kerk was nie. Die Heilige Gees verander ons voortdurend na 'n kerk van die toekoms. En dis presies wat met hulle gebeur het ook. Ek het gister genoem dat ons, dink ek, vir baie lank gedink het dat die meeste gelowige gemeentes of Christengemeentes maar baie dieselfde was. Inderwaarheid het hulle radikaal met mekaar verskil. Hulle was uniek en dat die Heilige Gees in hierdie unieke omstandighede besondere stories laat ontstaan het. So, daar is nie 1 of 2 of 3 resepte nie. Die resep is, God is by ons en hy help ons. En dan is dit nie 'n resep nie, dis eerder 'n getuienis wat ons kry. En so gebeur dit met elke gemeenskap. Julle gaan sien, die gemeenskap in Jerusalem het radikaal verskil van die van Antiochië. En Antiochië verskil van die in Filippi. En Filippi, die verskil weer in Rome. En dis nie sleg nie. Dit getuig juis iets van die krag van die Heilige Gees. So om ons bietjie net te oriënteer, dink gaan hierdie geloofsgemeenskappe, en ek weet ons dink aan hulle baie gelyksoortig aan ons, maar in daardie tyd het hulle nie kerke gehad nie. Formele kerke het eintlik vir die eerste 4 eeue nie bestaan nie. Al die foto's wat ek in hierdie reeks van julle van die eerste gelowiges neem en vir julle wys, was nie geboue wat dateer uit die eerste eeu nie, maar eers hier van die 3de, 4de eeu af. Van die 4de eeu af kry ons eers formele kerkgeboue. En dit skok dikwels gelowiges om te weet, hulle het nie 'n Bybel soos ons noodwendig gehad nie.
Die Bybel het eers ontwikkel hier van die 4de en na die begin van die 5de eeu, wat hulle vir die eerste keer letterlik geskrifte gehad het, wat hulle gelees het. So vir die eerste gelowiges het dit nie so seer om 'n kerkgebou gegaan wat hulle geografies gebind het nie, en ook nie noodwendig om 'n boek wat 'n klomp riglyne gegee het nie, maar vir hulle in daardie eerste 3 eeue van Christendom het dit gegaan oor die geloof dat Jesus gesterf het en opgestaan het, en dat sy Gees by ons is, en dat sy Gees ons prakties wys wat ons moet doen. En hulle het reageer onder leiding van die Heilige Gees. En hierdie verhale is dan die verhale wat ons het in ons getuienis. Dis die verhale wat ons van Paulus onder andere kry, as hy al hierdie gemeentes besoek op sy sendingreise in die briewe, en dan vertel word hoe hierdie mense dit ervaar het. So wie was hierdie mense in Jerusalem? Wie was hierdie eerste gelowiges? Die eerste ene, ons dink aan hulle as 'n voorbeeld van die eerste Christene, maar hulle het hulle self nooit Christene genoem nie. Daar is na hulle verwys as mense van die weg, of die Nasareners. Jy kry dit in Handelinge 9 en Handelinge 24. Ons gaan eers môre by die gemeente in Antiochië kom, heel wat later, nog so 'n dekade later, wat hulle vir die eerste keer hulle bekend gestaan het onder die naam van Christene. So hulle was deel van 'n groter Joodse groep. En hierdie groep het bestaan uit Fariseërs en die Sadduseërs en Selote en ander groepe. Hulle was almal Joods, uitsluitlik Joodse groepe gewees, wat nog gereeld in die tempel bymekaar gekom het. Maar hulle het geglo Jesus is die beloofde Joodse Messias, dat hy opgevaar het na die hemel en nog in hulle eie leeftyd na hulle toe gaan terugkom, wat nie gerealiseer het nie, en tot gevolg gehad het dat hulle verarm het. En Paulus help hulle dan later om kollektes deur die antieke wêreld in te neem om hierdie gemeente te kan dra en te kan ondersteun. Was hulle die enigste gemeente? Was hulle die enigste plek waar God iets gedoen het? Die antwoord is verrassend nee. Ons dink baie keer so. Maar daar het ander dinge ook gebeur. Dink net gou aan al die gelowiges wat byvoorbeeld Jesus, duisende en duisende mense wat Jesus in Galilea gevolg het, en wat terug is na hulle huise toe in die omliggende gebiede, partykeer ook buite Israel, wat ook nie Jode was nie. Dit is voor die uitstorting van die Heilige Gees. Daar het ook gemeentes ontstaan. Hulle is terug huis toe, hulle die boodskap verkondig. Dink ook byvoorbeeld aan die dag van Pinksterfees. Was daar ook ander mense wie se stories nie beskryf word nie. Ons sien dat as Paulus in Klein-Asië en in Europa by Rome kom by die gemeente, dan kom hy agter hierdie gemeente wat hy nie gestig het nie, wat die gevolg is, waarskynlikheid van die Pinkster en die Pinkstergees wat mense in daardie gedeeltes gekom het. So, ons probleem is, wanneer ons aan die Heilige Gees dink ons tydsgewys en geografies, en die Heilige Gees werk net soveel groter. So wat het die eerste gelowiges, wat ons hiervan lees, dan so uniek gemaak? En hier's iets van hulle kernidentiteit, wat nie lê in 'n gebou of 'n boek nie, maar lê in, dink gou, wat het Jesus vir hulle gesê? Hulle kan dit nog onthou. Hy het vir hulle gesê, hier is brood en wyn. En ons lees dit in die teks. Hulle het die nagmaal gevier. Die gemeenskaplike maaltyd, maar dit was nie soos by ons 'n aparte ritueel wat 'n deel van 'n formele diens is nie. Dit was deel van 'n groter geheel. Dis wanneer hulle saamgekom het om saam te eet en saam mekaar se gemeenskap te kan deel. En hierin het hulle gesê, ons glo aan 'n gemeenskap van gelowiges. Ons glo aan hierdie gemeenskap wat saam die nagmaal gebruik en daarin iets besonders van die teenwoordigheid van die Heilige Gees beleef. Net vir so interessantheid. Ek het vir julle gesê dat die eerste kerkgeboue eers hier van die 4de eeu af dateer. Al hoe meer kry ons in die antieke wêreld, begin ons afkom op hierdie strukture, eenvoudige strukture wat vir ons die oorgang wys van huisgemeentes en huise na die oorgang van die eerste klein formele kerke. En een ding kry ons by almal, en 'n mooi voorbeeld daarvan is die kerkie wat hulle in Megiddo in Israel gekry het. Dat in die middel daarvan, die kruise het nie so seer gefunksioneer nie, in die kerkie in Megiddo was dit die vis, die ichthys, die vis,
En dan ook hier iets besonders, 'n nagmaalstafel. Hulle het bymekaar gekom rondom die nagmaal. Wat beteken dit prakties? Die volgende gedeelte is die kern eintlik van hierdie gemeenskap se lewe. Hulle die Heilige Gees prakties beleef in God se genade, soos hulle dit ervaar het in die nagmaal. Dit is eenvoudig die totaliteit van waaroor hulle godsdiens en geloof gegaan het. Ons het die nagmaal gebruik, ons het diep onder die indruk gekom, dat hierdie Jesus vir ons gesterf het, dat hy uit die dood uit opgestaan het, en hierdie is nou belangrik, daarin beleef ons God se genade, en hier is die ding, daardie genade doen iets aan ons, dit maak ons mededeelsaam, dit maak ons innoverend, en dan lees ons in Handelinge 2 vers 47, wat was die gevolg daarvan? Die hele volk was hulle goedgesind. Julle sal sien, die uitdaging is dat, wanneer ons by môre kom, die omstandighede ook verander het. Maar die mense was hulle goedgesind. En 'n voorbeeld van hulle innovasie kry ons in Handelinge 6, as hulle op praktiese maniere hierdie genade begin deel. Soos elke dag bring dit ons by die vraag, wat moet ons nou doen? Daar's 'n baie bekende kinderrympie wat hulle so mooi met die hande wys, wat dit so vir my mooi en prakties sê. Hulle sê, this is the church and this is its steeple. Open the doors and see all the people. Glo jy aan 'n gemeenskap van heiliges? Nie so heilig is soos wat ons baie keer dink nie, maar 'n gemeenskap van mense wat glo in die Heilige Gees. Glo jy in die genade van brood en wyn, van die sterwe en die opstanding van die Here, wat ons transformeer om in ons gemeenskappe verskil te maak en aan mense uit te reik? Glo jy dat dit ons kan help wanneer ons die onbekende inbeweeg? Ons het vir so lank eintlik ons gemeenskap van gelowiges as vanselfsprekend aanvaar. En hierdie pandemie sit vir ons in 'n ander tyd. In 'n tyd waarin ons opnuut weer dink oor die mense om ons en waar die Here ons geplaas het. En ek wil hê jy moet vir 'n oomblik dink, hoe het jy in hierdie gemeenskap gekom waarin jy jou bevind? Mag normaal voel, maar as jy mooi daaraan dink, vertel dit van besondere stories, verhale saam met jou en ander mense. Jou kinders wat hier groot geword het, wat hier gevorm is. Dit begin iewers en dit eindig iewers. Maar die ervarings van wat hier gebeur het is diep en dit bly by ons. En ons kinders onthou dit. En hulle vertel dit vir hulle kinders. Kerke se deure mag toe wees. Maar laat die Heilige Gees dit opnuut in hierdie grendeltyd vir jou oopsluit. Ontdek weer 'n geloof in 'n gemeenskap van gelowiges. En wat moet jy doen? Ek het geen idee nie. Ek weet nie. Maar moenie bang wees nie. Moenie frustreerd wees nie. Laat toe dat die Heilige Gees soos by die gemeente in Jerusalem dit vir jou wys. Laat dit toe om jou vrygewig te maak, spontaan te maak en innoverend te maak, juis vir wat hierdie tyd in ons land nodig is. Kom ons bid saam. Heilige Gees, bly by my. Wees die inspirasie vir al my gedagtes. Deurdring my verbeelding. Suggereer wat ek moet besluit. Bestuur my aksies. Sluit my hede oop, sodat ek in hierdie grendeltyd die mense kan sien tussen wie U my geplaas het. 'n gemeenskap wat
ek dikwels as vanselfsprekend begin aanvaar het. En wat 'n groot geskenk is, Here. Ek vir hulle en hulle vir my. Here, ek bid dat U genade deur my huiwering en my onsekerheid sal deurbreek in hierdie tyd. Ek wil die vryheid en die spontaniteit in die Gees beleef, soos hierdie gelowiges in Jerusalem, vir wie dit 'n wêreldse verskil gemaak het. O Here, wys my nou wat om te doen. Amen. Ons gaan môre ons reis vervat na die eerste gemeente of die tweede gemeente in Antiochië en ons volg hulle reis van daar.